Sien nie vir Rini nie. Ek hoor net 'n stem hier, so iemand sê vir my, "Oom, moenie worry nie. Hier's ek. Waarmee kan ek help?" Ek sê, "Asseblief, maak net die deur oop. Ek wil my vrou sien." En hy maak die deur vir ons oop. Ek sien nie my vrou nie. Haar kop is heeltemal onder die kar se dak in. Ek tog, Jesus, weet jy wat, my Vader, wat het nou hier gebeur? En daar sit ek. En ek, die eerste wat ek dink is, weet, bel vir mense, bel, kry iemand in die hande. En ek weet my foon is daar, ek sê, "Asseblief, kyk net of jy my foon kry." En die persoon sê vir my, "Weet jy wat is jou nommer?" En ek kyk, ek kry nie my foon nie en hy bel my nommer goed. Daar lê my foon gesig op in die gras en ek kon die mediese mense bel en ek het mense bel wat daar is om te help. Met dit vat hy haar sitplek terug en goed is.